So, Marianne sê dit wat nie tydens die staatsrede oor grondhervorming gesê is nie, is wat eintlik ons aandag verdien. Hieroor gesels ek nou met Dr. Pieter Mulder, leier van die Vryheidsfront Plus en voormalige adjunkminister van Landbou, Bosbou en Visserye. Pieter, goeienaand. Goeienaand, Waldemar. Pieter, die aankondiging nou dat na die ANC se interne praatjies oor die 12.000 hektar beperking en na die ANC se eie praatjies oor 'n moontlike 50-50 grondbesitmodel vir boere en plaaswerkers, dat dit word nou regeringsbeleid en boonop kan buitelanders nie meer grond besit nie. Was dit vir jou 'n verrassing? Dit was toch een verrassing, die goed word lankal bespreek eintlik, weet, maar die feit om het so blatant aan te kondig, is toch skokkend in 'n sekere mate. Want hy bevoeld net, daar is met die landbouorganisasie, georganiseerde landbou, ooreengekom, dat daar in maart maand ernstige gesprek is. In oktober verlede jaar bevoeld het Mr. McQuinties nog allerlei beloftes gemaakt. En die landbou was baie positief, hulle gaan een of ander skikking kry. So die landbouorganisasies werk aan oplossings, hulle werk aan voorstelle, en skielik word hier 'n klomp goed op die tafel gesit, waarskynlik vir politieke doeleindes, wat eintlik lyk of die gesprek afgehandel is. So ek dink tog daai deel is 'n skok. Die buitelandse ding kom lankal, maar is so blatant dom hoe dit aankondig. Jy weet, ek stem met Prins Machelle saam wat sê, by Davos het hulle gaan smeek vir beleggings. Dis asof dit twee werelde is. Nou sê hy, maar buitelanders mag nie grond besit nie. Watter boodskap stuur dit? Ek was in November in Genève gewees, en die buitelanders het my blatant gesê, jong, Mandela is nou dood, hulle besef nie, hy regeer lankal nie meer nie. Wat gaan aan by julle? Ons gaan my eers bietjie wag en kyk, ek vat my geld Nigeria toe, ek vat my fabriek soen toe. Pieter, maar wie is te blameer vir die totale gebrek aan vertroue, baie duidelik, wel, miskien nie totale gebrek aan vertroue nie, maar gebrek aan vertroue tussen georganiseerde landbou en die regering, dat het vir AgriSA en alle ander organisaties so nuus was en so koue water wat hulle in die gesig getref het, het hulle dan nie kontakte binne die ANC wat hulle gewaarsku het, hier kom 'n ding nie? Wel, die gesprekke is lankal aan die gang agter die skerms, is in my tyd al aan die gang in die kabinet, het ons twee drie ernstige gevegte gehad. Ek dink net, en ek wil weer met Prins Machelle saamstem, die radikales, of kom ek sê die sosialiste amper, kom ek sê die Afrikaniste, lyk my, het begin beheervat in die kabinet en die pendule met soen toe geswaai. Daar was nog balans, en ek wil graag praat van die realiste daar, wat sekere realiteite ingegooi het, wat maak dat die goed nie so makkelijk kon deurgaan nie, maar het lyk my, en dis weer korrek, dat die EFF het 'n invloed daaroor, en die gekheid daarvan is, hierdie voorstelle gaan nie die EFF tevrede stel nie, maar het gaan net landbou onsekerheid skep en voedsel onsekerheid skep, so hy gaan niks bereik daardeur nie, en ek is oortuig, meeste van die goed is prakties onuitvoerbaar, hy gaan omtrent die werklikhede vasloop. Tot dusver, net voor ons kom by die implementeerbaarheid hiervan, tot dusver was die regering se boodskap aan georganiseerde landbou, luister mense, ons besef, ons het julle nodig, ons wil voedsel self voorsienend wees, ons wil nie allerhande, jy weet, gevriesde hoenders uit Brasilië hoef in te voer nie. Ja. Hoe nodig het die regering dan werklik die landbou, as hulle hierdie type beleidsbesluite aankondig, sonder om die landbou se inkoop daarop te kry? Wel, hulle glo, hulle gaan het nog achterna gekry, hierdie is nou van hierdie gehoor het hierdie woorde nodig, daai gehoor het daai woorde nodig, hulle sal weer vriendelik wees met die landbou, hulle doen het by elke kongres, en tussen die klippe probeer hulle deurkom. Die dilemma is net wat ek gesê het, maar jy skep verwagtinge, kom ek sê net die kwestie om die grondeise weer oop te stel. Skep ongelooflike verwagtinge aan swart kant, wat jy nie kan verweesenlik nie, en onsekerheid aan die ander kant. So ek weet nie precies hoe hulle tussen die klippe gaan deurkom nie. Ek dink dis oorhaastigheid, dis paniek in reaksie op die EFF. Die feit wat hulle moet kry, en dit was die debat wat ek al meer as een keer in die deel genoem, die Legot, watse land is ons? As ons een ontwikkelde land is, of wil ontwikkelend word vorentoe, dan beweeg ons in Amerikase richting, waar 5% van die bevolking die kos maak uiteindelik, en die res is verstedelik. In Afrika is 85% van die plaasies 2 hektaar en kleiner. Dit beteken net bestaansboere, dit is goed vir stabiliteit, hulle maak vir hulle self kos, maar jy kan nie een versteliking hanteer nie. Ons moet een balans kry tussen daardie twee, ons het mense nodig wat vir hulle self sorg, maar ons het ook die ander deel nodig, megaboere, wat groot boer. Pieter, nou, jy maak nie al twee moontlik nie. Jy was vir julle ruk in die kabinet, so jy verstaan hoe die prosesse daar werk. Toch sekerlik is daar begrip aan albei kante, dat hierdie een politieke probleem is. En dat het net opgelos gaan word, as daar beantwoord word aan die versigtinge, enerzijds van gewone Suid-Afrikaners vir grond, wat die ANC beweer bestaan, en die ANC se eie politieke, jy weet, kapitaal, wat reeds belê is in al hierdie beloftes. Toch sekerlik moet daar achter die skerms, een politieke oplossing beding word hiervoor. Wel, hulle was tegens op pad om een gesprek te voer met landbou daaroor, en landbou worstel al een paar maande om met praktiese voorstelle te kom, maar daar is baie goed wat jy prakties kan doen, waar jy aan albei kante kan gelukkig wees. Maar hierdie soort van voorstel maak vertroue onmiddellik daarmee heen, ek dink dis kort in my politiek, en ek dink regtig dat die radikale element het na die nieuwe kabinet skuif,
het mense soos Mr. Trevor Manuel is nie meer daar nie, en ek kan nog een paar name noem, wat altijd een bietjie balans gehou het. Ek dink die Blytonse Mandes en die Davises en die is nou al van beheer, plus die Afrikanistus is McQuinty, wat glad nie wil praat oor ou thuislandgrond nie, communale grond nie. Daar is een groot oplossing als die grond kan begin benut en net concentreer op die grond met die onderliggende uitgangspunt. Dat grond is die rede dat mense arm is. As ons hulle geld grond gee, gaan hulle weer ryk wees. Dis net nie waar eenvoudig nie. Ek het hoeveel boere, swart boere, jammer gekry. Wat grond gekry het, 9 uit 10 het nie geslaag nie en bankrot gewees. Hy was armer na die tyd, omdat moderne ekonomie en landbou baie anders is. Pieter, so die aankondiging is nou gemaak. Almal in die land wat geluister het donderdag aand weet wat beloof is. Hoe implementeerbaar, kom ons kyk net eerstens na die 12.000 hektar perk, op die, jy weet, die aantal eiendom wat die boer kan besit. Hoe implementeerbaar is hierdie nuwe voorgestelde wet? Wel, ek kan nie sien hoe dit implementeerbaar is. Jy weet, jy moet nommer 1 begin nou met 'n opname, 'n rasseopname, 'n burgerskapopname, om te weet wie's wit, wie's swart, wie's nou 'n buitelander al dan nie, oor die hele land. Ons het nou nog nie eens 'n ordentlike opname van die grond nie. Dan moet jy nou gaan bepaal wie besit grond, partykeer is maatskappye, dis familietrust, dis al daai soort van goeders. En dan die harde werklikheid. Jy weet, 'n veeplaas, 'n intensiewe veeplaas in die Karoo, is nie moontlik of effektief vir teen 12.000 nie, maar 'n besproeiingsplaas in KwaZulu-Natal is meer as te veel grond. Nou, dit word glad nie ingereken na ginkant toe nie. So ek weet nie, ek weet eerlik waar nie, ek dink hulle gaan hulle vasloop in die werklikheid, maar intussen tyd skep hierdie onsekerheid. En dit maak dat boere vertrek, boere gee pad. Onthou, elke jaar is daar 5% grond op die mark te koop. As die regering net daardie grond gekoop het tot nou toe, was ons lank al by die teikens verby, maar ons worst met al 'n ander soort van oplossings. En een van die harde werklikhede is, die meerderheid mense wat grondeise ingestel het, het kontant gevra. 18 miljoen rand is uitbetaal in kontant, wat wys dat mense nie regtig wil nie. Ek het met jong swart mense gepraat. Hy wil stad toe gaan, hy wil 'n telefoon hê, hy wil 'n BMW ry, hy wil 'n juppie word, hy stel nie belang om te boer nie, maar is hierdie ou tydse idealisme nog by van die ouer ANC tradisionele denkers wat klop ons afforceer en maak het ons het land is wat terug in middeleeuwe toe in plaas van vorentoe. Pieter Mulder, baie dankie vir jou insigte vanaand op insig. Net hierna praat ons met Marie Harris van Ipsos oor hoe belangrik of nie grondhervorming vir gewone Suid-Afrikaners is.